once again in the mighty name of our Lord Jesus Christ, our Savior. Nou ek kom en ek verklaar net dat God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde. En liefde in oorvloed. Halleluja. Nou ek kom net en dan wil ek net ook verklaar dat God se skape ken mos sy stem. So ek wil dit net te wete maak aan julle dat die Here lewe en die Here praat, net soos in die ou dae, as ons gaan na die Ou Testament, wat God nog duidelik gepraat het met ons, tot vandag toe praat God nog steeds met ons. Want hy is mos die goeie herder. As ons gaan na Psalm 23, verklaar die boek van die lewe dat Psalm 23, die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Dit was ons woord van Sondag gewees. So as ons weet dat die Here ons herder is, dan weet ons en ons verklaar dat ons kom niks kort nie. So God bly getrou en God is regverdig. En God sê met die stryd wat hy gee, sal hy ook die uitkoms gee. Halleluja. Nou die blydskap van die Here, dit is my beskutting. Halleluja. So ek groet julle almal in die mooi naam van Koning Jesus Christus. Ek is bly vir die voorreg dat ek kon praat met julle. Van God sê, God gee ons opdrag, halleluja, deur Jesus, dat ons moet uit moet gaan en dat ons moet disippels maak van alle nasies. Halleluja. So ek hoop julle vat die saad wat gegee was aan julle en julle plant dit en julle gee dit water, laat julle kan die vrug geniet. Halleluja. Want geloof sonder werke, verklaar die boek van die lewe, is dood. Halleluja. Amen.